Wil jy nog altyd weet hoe 'n franchise of terwyl konsessiebesigheid werk? Skakel dan in vir hierdie week se aflewering van Besigheid wat saak maak. Ons gesels met Anita de Tooy van Franchise Fundie. Die strateeg Dr. Amalia Gonyas-Malka gee praktiese raad oor bemarking. En die bekende filosoof en akademikus Professor Pieter Dievenage is weer terug in die ateljee. Bly op die hoogte van sake met Besigheid wat saak maak. Kyk dit of PVR dit, maar moenie hierdie breakfastprogram vir klein, medium en groot sake ondernemings misloop nie. Besigheid wat saak maak word met trots geborg deur Coastal Hire.